Nou kom ons kyk eers na die woordjie onvoorwaardelik. As dit net op sy eie staan, beteken dit daar's geen waar 'n voorwaarde, daar's geen vereiste, geen beperking, geen reël, geen wet. Daar's niks in die fisiese wat enigstens 'n invloed op dit wat daarop volg kan hê nie. So dis onvoorwaardelik, né? So dit is absoluut 100% net 'n diepe karakter van dit wat die woordjie onvoorwaardelik volg. Nou sê ons onvoorwaardelike liefde. So wat sê dit eintlik, daai stelling? Daai stelling sê dat absoluut niks kan liefde beïnvloed nie. Liefde word nie geroer deur enige iets emosioneel, fisies, niks nie. Daar's absoluut net 'n stroom van liefde wat vloei, ongeag wat is in die fisiese. En dis wat onvoorwaardelike liefde beteken. So as ons praat van 'n God wat onvoorwaardelike liefde is, dink mooi.